Hallo en welkom hier by Farmspace Nampo Alfa 2022 Samurai sewe voermenger. Ek dink dis daai sterretjies wat die ninja sterretjies wat die goed sny. Seker maar baie sy naam kry. Pieter van Miljoen gaan my meer vertel. Ons begin sommer by die voorkant en dan trek ons weer reg rondom deur en dan kan jy sien hoekom is Samurai. Pieter, hoe lyk dit? Goed op jou Andre. Nee, wat rustig, die dinge loop. Is mooi. Right, so Samurai 7 voermenger, nê? Nee, van Seko, nê? Nee. Vertel my eers Seko, wat se maar van waar af is hulle? Andre, dis 'n maatskappy in Italië. Die Seko, hele Seko reeks kom uit Italië uit. Yes. Dit is maar waar sy oorsprong en sy En hulle spesialiseer basies op voermengers ja. En nou, hierdie tipe van goede. Dit is nou tot en met self aangedrewe is. Goed, wat self aangedrewe is ook? Self aangedrewe voermengers, statiese voermengers tot en op met 30 kubiek wat een ou kan staties gebruik. Jesus, so ek nie, so hulle verstaan die besigheid. Seko nou, is verduidelik my gou hier binne, as ons nou, kom ons begin so met hier by die aandrywing, hoe werk hy? Andre, ja, alright, dis was soos enige ander implement, is een 45 PTO wat die werking doen met sy radkas wat hy daar het. Met twee groot gears in die binnenkant wat jou augers en goed aandryf. Yes. Om die ketangs en goed stuif te hou so oor 'n tydperk het die ou nie baie eintlik nodig om die verstellings en goed te doen nie. Jy het net drie groot boute daar aan die bokant en drie groot boute aan die onderkant wat jy laat skiet. Oh, en okay, ja, ek sien. En dan die gewig van die radkas stel vir jou basis jou ketang. As dit op so aard is laat die gewig van die radkas nie meer vir jou die nodige spanning op jou ketting gee nie, het hy in die onderkant hierso, as jy die 6 boute nou losgemaak het, het hy die 2 hieronder, daar is so, wat jy dan die hele radkas deel bietjie kan aftrek om hy spanning te kry, as die radkas se gewig nie meer genoeg is nie. Om jou tension hier binnen in hierdie toebox, waar die gears loop, jy weet net, een stuif te kan kry. Nou sê vir my, hier is die ding, wat is die, like amper so'n alarmpie wat die Andre, ja, is. As ons nou by dit kan kom, kom ons begin hierbo, hy het sy computerkie by, waarvan jy dan nou, in die computer kan jy 15 resepte insit, ja. En dan onder elke resept kan jy nog 15 bestanddele ook sit, ja. En dan het jy nou 'n optie ook van aflaai, en waar die hoeter inkom wat jy van vra is, is die hoeter, hoe sê ek, is nie te ver verkeerd nie, is nie te ver verkeerd nie, en dit help maar net omdat baie van die kliënte laai die voermenger moet 'n laaigraf in. Ja. Die trekker loop wat die menger trek en die trekker wat ingooi. Dis maar net om jou aanduiding te gee as jy by jou eerste ingredient kom van jou resep. Dan begin hy piep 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 en al vinniger. En tot hy piep aan mekaar, dan gaan hy oor na jou volgende bestanddeel toe. Dis maar net om vir jou aanduiding te gee, tussen die garage, so, is nou is by jou daarom, gewig. En dan, so jy, dan gee jy daarom hy tyd om hy goed te sint. Ja, sodra hy begin piep, piep starig, dan weet jy, hy begin nou nader na sy merk toe kom, tot en met daar waar hy piep, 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 en dan raak hy stil, gaan hy oor na jou volgende ingredient toe. Nou, hier so is die ding met drade ook, wat gaat hier aan? Hoe die hele Seko se gewig werk is, hoe hy sy gewig weeg, as ek so kan sê, hy het 'n loutsel op elke wiel, ja. En een op sy hak. O, so hy basis 3. En die 3 loutsels kom by mekaar by een blok, wat dan van hier af weer versprei na, van 3 drade na 2 na jou computer toe. Is maar net om jou gewig te kan kry. Ek is 100% met jou. Hy operate met, die kleiner is hydraulies opgereik, operators, en die 13 en die 17 is elektronies hydraulies. Right, dit is nou die groter is. Dit is nou die groter is, ja. Hier is 'n 7 kubiek wat so 2.45 ton is. Partykeer dalk makliker is, ek sê altyd vir die ouens, met so ene kan jy dan gemaklik 'n ronde bal, 'n 1.25 ronde bal bo ingooi met al jou ander ingredients, dan is daar nog bietjie plek oor vir dit. En dan die 13 kubiek is so 2 ronde bale met jou res van jou ingredients wat jy wil ingooi. So hy vat hulle redelik gemaklik. Die ouens gooi hom gewoonlik maar met 'n laaigraaf van bo af in. Nou en hierdie sluis, hierdie sluis wat hier is, is maar die opsie wat die ou het wat hom bestel. Ons sit hom maar normaalweg in jou regterkant die uitlaai. Ja. Omdat as 'n ou ry dis net gemakliker om regs te kyk as links te kyk. Maar jy het 'n opsie as jy hom links wil hê, kan jy hom van die ander kant af skuif na hierdie kant toe. Ek is met jou. So ek kan besluit watter kant wil ek kom. Jy kan besluit of jy links of regs uitgooi op hom wil hê. As ons agterkom, hy het 2 grease nippels hierso om net 2 beringetjies te grease. Ja. En as 'n ou klaar gemeng het en jy wil die ding skoon maak of bietjie uitspuit met water of wat ook al,
dan is dit nou altyd moeilik, hoe kry ou die goed binne uit? Yes. Het hy hier in die onderkant het hy twee groot dreinproppe. Ja. Yeah. So jy tilt jou masjien net so 'n bietjie afwaarts agter toe en dan was jy hom basies uit. En hy loop uit en hy word droog. Baie baie cool. Wat as ons hier binne kan kyk wat ook baie uniek is van hom en is hy het nie regtig slytplate wat teen mekaar druk nie. Dis materiaal teen materiaal. Want die voorste helfte druk middel toe, agterste helfte druk ook middel toe. So dis materiaal teen mekaar. Hy maak soos 'n mushroom effek. Yes. Jou materiaal soos hy so beweeg. Hy druk na mekaar toe, hy druk op boontoe, hy val oor af. En kap hy hom weer deur. En dis hoe hy meng. En die ninja stars is basically die ding wat hom help. Ja, die limiet, die limietjies kan 'n ou verstel as hy klaar is of gesluit is. Kan 'n ou hom 3 keer draai. En dan die vaste lem waar hy verby sny soos 'n sker. Ja. Wat lekker is en ek sê altyd vir die ouens, het jy hulle wys dis nou hier die daai goed. Dis nou daai staars daar in die middel. Dit is sy vaste lem waar die ninja lemmetjie verby sny. Jy sê sy altyd vir die ouens, moet die enigste om te kyk of hulle materiaal hou, gooi hom in die krip uit daai beeste of jy sê. Hy wat dit lekker maak is hy skeer nie jou materiaal. Ja. So daai voer wat jy uitgooi Hy kan nie, die beest kan nie uitsoek. Ek hoor jou. So met alles. Ja, met diervoer en mengkoste, diesel en daai goed. Is dit en om die feit laat hom sny. Hy prik in 'n mate die remoula ook wat die vertering en die herkou beter maak eintlik kan nou sê. Wat is nie geskeurde materiaal nie, is mooi gesnyde materiaal. So hy maak 'n lekker fluffy mengsel laat hy kan nie hy kan basies die beest kan nie uitsoek nie. Hy moet net happe vat. Sê gou vir my, ek sien hierdie augers is ordentlik dik. Sê gou vir my die staal en die verharding, hoe maak julle hierso? Want ek wil my nie net na een seisoen dan bel ek jou en sê vir my flights is nou in die glory nie. Andrei nee, kyk werklik kyk geweld is moes maar 'n snaakse ding. As daar 'n klip of iets inkom wat ou nie regtig moes nog gaan klippe hier inkry nie, dan behoort hy te buig, maar ons het redelik goeie sukses met dit. Ek wil amper sê die masjien is opgewerk, dan maak hier die augers nog niks. En ek kry masjiene wat se augers al, jy weet, mes skerp gesluit is, dan maak hier die masjien ook niks. So hy die augers hou, jy gaan intedeel eers die flights wegwerk. Jy weet bitter dun voor jy regtig 'n probleem gaan hê met 'n auger. Dis met jou. Okay, en dan die uittap besigheid. Het ek verskillende opsies wat dit aanbetref? Hy kom standaard met 'n 900 by ja. 1.8 meter. Maar daar is as 'n ou wil langer hê en korter, kan jy dit so bestel. Dis optional. Maar standaard bring ons hom in met 'n 900 by 1.8. Die meeste ouens gooi op die hoogte van omtrent hierdie uit wat baie gemaklik uitgooi en daar's nie probleme met die uitgooi nie weens die ketting wat al jou materiaal wat hy vat. Dis nie soos 'n belt wat dalk bietjie kan gly nie. Hy vat al jou voer. Hy het gewone standaard berings op. Standaard berings op, niks snaaks in die berings nie. Sê gou vir my julle maak hom nie in 'n belt nie. Ek kry hom net in hierdie kettingbesigheid en dis dit. Hy's net so in 'n ketting op die stadium. Want hulle het gesien dit is wat werk. Dit is wat werk. En dan hierdie sluis op, hoe stel ek hom oop en toe? Die sluis omdat 'n oupie trekker is, partykeer is dit een man operator. Dis hoekom jy hoeter ook is so laat as een man dit doen laat hy dit kan hoor. Het hy hierso op die deur het hy vir jou aanduiding met 'n 1 tot 3. Ja. In die voorkant vir die bestuurder om te kan sien. So hoe laer jou knop is, hoe hoor is jou deksel oop. Sê gou vir my hoeveel van die goed het jy al in die veld? Jy sê Andrei, nie omdat dit ons produk is nie. Jy weet ou se jou eie kinders is altyd moes die mooiste en die slimste en maar Daar's baie. Ek wil jou sê werklik baie. En die ander probleem wat ons het is jy kry nie so ding sommer tweedehands nie. Die ou wat hom het, hy hou vir hom so. Hy weet wat hy het. Hy weet. Ek gaan koop net nog een by. Dis wat ons eintlik ook wil hoor, ja. Dis en daai is die regte manier. En dan sê jy het tot by statiese voermengers ook. Ja, kyk, hulle bring ons nou in op aanvraag want dit is op die stadium nie so nie, maar die mees populairste op die stadium is die 7 kubiek wat dan 'n 2.45 ton is. En 'n 13 kubiek is vir 'n ou wat bietjie meer beeste het, hy is so 4.55 ton en dan gaan ons oor 7, 13, 17 en 'n 23 kubiek. Right, so Pieter van Bouillon. Okay, Seko voermenger, Samurai 7. Patjing.
sny jou voer. Okay, as julle belangstel, linkie bo of hieronder en dan sorg dat julle kontak kom. Tot volgende keer. Groete.